just really dumb. But I. Sy het net oogkontak maak met Wieke. Sy het so mooi gedoen. Wonderlik. Wieke kon gesien het, so oorstelp met hoe mooi jy lyk. So nou wil ek vra, draai net weer so 'n bietjie om dat almal wat nou vir jou grap wil gesien het hoe ingestap het, dat hulle dan mooi kan sien. Gee 'n bietjie vir Kika raad. Kika raad. Jessie, ons is nou al 'n tydjie al getroud al. Dan kan jy goeie raad gee. Ja, ons hoop so. Wat wil dit wees? Kika, geniet dit. Ek meen, go vir dit en geniet elke oomblik van die getroude lewe. Dit is lekker, maar dit is ook taaf. Maar dit is baie lekker, so geniet dit net. Ja, kommunikasie is key. Is dit so? Das. Doen jy dit? Doen net dit, ja. Okay, bly. Gee 'n bietjie vir Kika raad. Ja. Ons is nog nie getroud nie. Nee, maar wat dan raad uit. O, okay. Ons het vir Wieke se raad gegee. Gee jy vir Wieke Moet nooit raad. kwaad gaan slaap nie. Is dit so? My stukkie raad is a happy wife, happy life. Okay. Words to live by. Okay, Wieke, en jy raad vir hulle. Ek gee gereeld vir Kika raad. Ek is eintlik haar raadgewer. So. Ek maar nou moet jy vir Wieke ook aan raad gee. Wat reg is, is reg. Ja, Wieke, jy moet maar net mooi kyk na daai vrou van jou, want sy is hot property. Ja. Maar hy's lucky, die bloody Wieke. Hy is baie. Ah, baie. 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 Nee, hy het 'n mooi vrou gekry. Ja. Met 'n mooi hart. Gee 'n bietjie vir Kika raad. Maar ons is ook nog jong getroud, so ons het nog nie baie raad nie. Nee, maar wat net een stukkie raad. Die laaste bier is nooit die laaste bier nie. Moet sy dit weet? Ja, sy moet dit weet. Wat raad gee jy vir Wieke? Wiekus, hê geduld. Geduld. Nee, maar hy het nie geduld nodig om Kika nie. Sy lyk vir my heeltemal okay. Hoe was die troue vir julle? Baie lekker. Baie lekker. Baie mooi. Bitter mooi, baie mooi wen. Hulle lyk baie mooi. Okay, dankie. Nou kan jy raad gee vir Kika. Kiks, moenie kak vat van Wiekus nie. Dis al wat ek sê. Dis 'n goeie raad. Het jy raad vir Ek is ongetroud, so no comment. Ek laat weet julle oor 10 jaar. Gee 'n bietjie raad vir Kika. Julle moet altyd lief wees vir mekaar en moet nooit kwaad gaan slaap nie. Ja, slaap jy kwaad? Nooit. Het jy raad vir Wieke? I would just say treat her like a lady, she's beautiful, and enjoy every moment of being married. Ja, sy. Kom, gee 'n bietjie raad vir Wieke. Kom, gee, het jy raad vir Wieke? Het jy nie raad vir Wieke nie? En vir Kika? Kom man. Gee 'n bietjie raad. Ha, het jy nie raad? Het jy moet raad? Ag, my liefie is al 2 jaar. Wat se raad het jy? Vasbyt. Spandeer baie tyd saam en geniet die natuur. Mooi man. Ja. Het jy raad? Ja, moet nooit kwaad gaan slaap nie. Gaan slaap jy Want kwaad? dan raak jy nie aan die slaap nie. Hoor hierso. Ek soek raad vir Kika. Ek soek raad vir Kika. So top billing, hè. Okay, het jy raad? Hallo? Hallo, het jy raad vir Kika? Raad vir Kika. Ja. Sure. I've only been married 4 months, so I Okay, don't but know give her some advice. Yet. Give her some advice for Kika. Of vir Wikus. Keep on baking those cakes, and Wikus will stay happy. En Wikus moet ophou drink. Ja. Dink jy so? Ophou drink. Van vandag af. Van môre af. Van môre af. Oh, Mike. Het jy raad? Raad vir Kiki. Wikus is nooit reg nie. Kika is altyd reg. Okay, dis goeie raad. Ja, die raad is Wat, sorry? Ja, wat sy gesê het is nie heeltemal reg nie. Kika gaan altyd dink sy is reg. Nee. En dit is Wieke se job om seker te maak dat sy besef wanneer sy nie altyd so reg is soos wat sy dink. Okay. Chuba, staan jou man. Moenie vir Callie luister nie. Toe nie. Ja, dit is jy gooi baie so uit om dit vol te kry. Ja. Hey, Piet. Piet. Wat sê nou? Wat sê nou? Wat sê nou? Ag nee. Lekker view agter iets. Cleo. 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 As jy moenie kan van Wikus nie. Wikus, ek wil net vir jou sê, moenie kak vat van Kika nie. Almal gee raad vir Kika of vir Wikus. Vir Wikus? Ja, raad vir raad. As net een raad, sy vrou is altyd reg. Is dit goeie raad? Dankie. En jy raad. Hoor hierso? Gee 'n bietjie raad vir Wikus. Hy het 'n tamme familie wat hy introu. Hy weet nie waarom sê hy het 'n tamme familie. Ons is baie close. En hy moet net nice wees. Moet hy nice wees? En met die skoonma? Lekker wees. En met die skoonma? Ja, hy gaan baie hou van haar. Ek hoop hy hou van my, maar ek dink hy doen. Jy raad. Ek is baie lief vir hom. Net altyd lief wees. Jy klink soos dominee. Hè? Ek klink soos 'n dominee. Ek ken hom ons van 'n klein seentjie af. Is dit so? Ja, hy het eintlik in my huis groot geword saam met hier hulle al die affisieens, hy het daar oorgeslaap. Kika, jy gaan nou met 'n botman trou. Jy moet hare op jou tande hê. En maar onthou net, hy het 'n baie sagte hartjie. En daai hartjie sal altyd uitkom wanneer dinge moeilik is. En moet nooit vir mekaar kwaad gaan slaap nie. Mooi. Dis hy. Okay. Baie keer net lief is vir haar. Is dit? Tyd gebly. Ja, bly geskool. Mooi. Video. Ek soek raad vir Wikus of vir Kika. Wikus, vra my weer 12 uur vir raad. Ek het nie nou baie goeie raad nie. Geniet dit net op die oomblik. Ek sal sê geniet elke oomblik, is die lekkerste tyd van julle lewe en wees nog maar moet nooit kwaad gaan slaap nie. Mooi. Slaap jy kwaad? Nee. En jy? Ek slaap gereeld kwaad. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Y canto así una canción, una pequeña estrella del periódico. Ma querido no me dice que va un sol, estoy viviendo aquí, perdido per la te. Mas canto así una pardon, una pequeña estrella del mio aglo, ma che aglo no me dice passare un do, vivendo aquí. Pensando en te. Ek sal sê, straf is, kan ek begin? O, hou altyd Jesus eerste en Net hard praat. o, hou altyd God eerste en as jy hom eerste hou, sal alles anders op plek kom. Cheers. Gee 'n bietjie raad vir Kika. Of vir Wikus, of vir Wikus. Goeie raad. Ja, nee. Raad gee. Ek kan net sê, bly vas en wees gelukkig. En enjoy. Mooi, mooi. Ja, respekteer mekaar. Respekteer mekaar. Wees gelukkig. Ja. En jy? Het jy raad? Sy was gister 38 jaar getroud. Het jy raad? Het jy raad vir Kika? Raad vir wat? Vir Kika? Ja, vir die huwelik. Oh my goodness. Baie sakke sout. Okay. Gee 'n bietjie raad vir Kika. Huwelikskrag. Hou altyd oop en kies altyd liefde voor een. Wat sê jy? Vra jy al die blonde girls? Nee, hulle ek hoor, luister. Ek sê moet nooit kwaad gaan slaap. En gaan slaap jy kwaad? Nee. Nooit. En jy? Vergewe altyd. Mooi, ja. Gee 'n bietjie raad vir jou skoondogter. Het jy raad? Ja, Help 'n bietjie. jy moet baie versigtig wees vir jou skoonpa. En dan? Ligloop Kika. Okay. Maar as jy hom mooi behandel, dan kan jy enigiets reg kry. Ja, jy is ja reg. Sy kyk enigiets reg. Ja. Het jy raad? Ja, don't counter your skoonpa. Just go with the flow. Het jy raad? Het jy raad vir Wikus? Vir Wikus. Wat se raad het julle vir Wikus? Any advice for Advice, Wikus? advice. We're not married, we can't give advice. Nee, Although jy's coaches don't play. Because it took me 3 months before Carla stopped giving me breakfast in bed. Let's see if we can beat that. Let's see if Kika beats En wat is Carla sê nou? She'll beat that. Wat? What advice do you have? I don't have much advice. Hang in there. Ek is net eers weer eens baie gelukkig met julle troue. Dit is 'n was 'n baie mooi troue wanneer jy die video gaan kyk. Ja, as julle hier by die kinders kom, sterk staan. Sit met mekaar, probeer mekaar maar eers te sit. Dit raak baie moeilik, maar ja, julle sal kan beter kyk vir julle is 'n sterk kamp, julle is deeglik. So ja, alles van die beste. Het julle raad vir Wikus? Raad? Of vir Kika? Jy moet elke aand 'n doppie drink. 'n Dop drink elke aand. Elke aand. Hoe sterk moet die dop wees? Wel 'n biertjie ten minste. 'n Bier. En wat se raad het jy? Ek wil altyd sorg dat sy die kos maak. Dis 'n goeie raad. Ek like dit. En het jy raad? Just live life. Ja, mooi. En jy? Ja, no, they must have fun and enjoy themselves. Yeah. Ja, maar julle tafel het goeie raad. Raad vir Wikus. Raad vir Wikus. Ja, Happy wife, happy life. stem jy saam? Vra my vrou, sy weet. Dis baie moontlik. Dis baie moontlik. En jy? Jy raad vir Wikus of vir Kika? Ja, maar hulle mag net 'n mooi en 'n goeie huweliksjare vorentoe leef. Ek kon Happy wife, happy life. werk dit vir jou? En wat doen dit? Gee 'n bietjie raad vir Wikus. Yes, so Vicky. Gooi jou wasgoed in die wasgoedmandjie, Wikus. Hoor hier so chom van 'n getroude paartjie af, wil ons julle net eerlikwaar baie geluk wens eerstens en ons wil sê ons is daar vir julle as al ooit tyd is dat julle ons nodig het of as julle wil begin kinders beplan, jy weet ons het ondervinding. Ons het al die antwoorde. Al die antwoorde. So ons is daar vir julle. Gaan julle 'n boek skryf? Ja, ons kan basically 'n boek skryf. Hoor hier so nee, baie lief vir julle, geniet dit. Dankie vir die uitnodiging. Julle lyk lovely en sterkte voorspoed. Baie populêr. Nou. Dólares más. Ci pintaremos tus caras de azul. Di questo infinito vuoi cantare al vino. Se non vuoi cantare in questo infinito.